les gehad en dan die tweede aand was winderig. Die wind het ons 'n bietjie uitgewaai gister. Ons kon allemaal 'n bietjie voete in die see gaan sit en tyd daar geniet en is regtig lekker. Mooi eerder. Tractor Africa pad te ry wat 'n grondpad, 'n tweespoor grondpad is tussen Hondepondokkies en Port Nolloth. So ja, dit is hoe die pad lyk hier agter my. Dit is verskriklik mooi en vandag is regtig 'n mooi dag. Jy weet, dis wind, stil, die son skyn. Ja, en is lekker. So nou stop ons gou langs die pad. Die ander cruiser het nou so oomblik waar dit lyk asof die alternator ook nie die battery laai nie. En hulle stop net gou-gou om die draads van die battery mooi vas te maak. Lyk my sien 'n los draad, so hopelik is dit iets wat ook maklik oplosbaar is. Ja, so nou is ons op pad en ja, die omgewing lyk mooi soos wat julle agter my kan sien. So ek het mos vroeër vir julle gesê, goed wat ons sal verander van ons rit is die yskas wat ons agter in die cruiser het. Sal ons laer wil sit op 'n laai sodat ons makliker in en uit kan beweeg. Dit is hoe ons opset lyk agter in die cruiser. Ons het twee laai sisteme, een aan daai kant, een aan daai kant. Hierdie, soos julle kan sien, is al die gereedskap en die tools en goeder, so dis baie maklik bekombaar. Tipies soos nou, so situasie langs die pad, maak jy laai oop en ek het al die soos fynere elektriese goedjies en so vir my man daar ingepak en ons het die weet soos socket set en al die dinge wat ons nodig het is in daai laai. Ons het 'n eetstoeltjie en 'n ketel wat 'n vreemde plek is om te pak, maar op die stadium is dit so, ons sit hom maar net hier bo op. Dan het ons ons snowmaster en hierdie laai trek net uit en dan kan ou hom gebruik, maar die manier wat ons yskas oopmaak is so. So jy moet hom heeltemal uittrek om hom oop te maak en te kan sien wat binne aan gaan. So dit werk nie vir ons so lekker nie. So ons sal daai situasie 'n bietjie verander vir 'n volgende trip. En dan in hierdie laai het ons al ons warm goed. En ekstra, soos laaiers en goed vir as ons iewers is om alles te laai, soos die kinders se gumboots, die warm baadjies, daai tipiese goed wat ons in en uit nodig het, sit ons dan in die laai. Die kinders se leesboekie, se Bybel en so mee. Ja, en dan hier is ons koffieboks, ook ready to go. Enige tyd van die dag is ons beskuit en ons gebruik graag ook 'n Bialetti of 'n ek noem dit 'n French press. En dan is weet ons al ons koffiegoedjies is daar, so of ons stop langs die pad en of ons oorslaap, kan ons baie gou koffie drink. En dan probeer ons maar so min as moontlik hier agter en natuurlik het ons ons doeksak. Hierdie is 'n paar klere wat ons uitgespoel het en dan het ons ons al ons ekstra handdoeke hier in die kant en dan hierso bo ons tent het ons beddegoeders in vir die kinders ook. Ons alles hier bo ingepak. So as die tent oop is, is ons beddegoed daar bo in en die kleintjies se dan slaan ons net 'n stretcher op vir ons 3-jarige en ons doen 'n campingkot vir die baba en hulle beddegoedjies en alles is hier bo in. So die oomblik as daai tipe goed uit die karre uit is, dan beweeg 'n mens makliker in die kar rond. Maar nietemin, ons ekstra handdoeke is aan die kant en dan so 2 of 3 goedjies wat ons net so ophang om droog te word terwyl ons van kamplek na kamplek gaan. En dan probeer ons dit so minimalisties as moontlik hier so hou.
ons het ook al uit vorige trips geleer, weet, hoe meer goed die ou moet inpak en uitpak, dis die goed wat ou se tyd vat. En dan met ons missions is een woontje self, het ons hierso, hierso is dit een waterkrat, en daar het ons een waterkrat, en soos ek gesê het, Job het ons een oulike pompie opgesit, so jy skroef hom in, en dan spuit jy, en jy het jou drinkwater sommer dadelik beskikbaar, en dan het ons in ons engel, in die mission self het ons hierso, binnen, ons vrieskas, een engel wat al ons gevriesde goed het, so ons gebruik om as een vrieskas, en die snowmonster hier achterin gebruik ons as een ijskas. En ja, so op die stadium, ons situasie werk goed, my momax, een spoel, wat ek weer eens nou die dag gesê het, spoel elke dag so een of twee goedjies uit van die kinders, om seker te maak het mens nie een hoop of een bonnel wasgoed het nie. En ja, dis dit. Maak seker julle medisyne tassies is mooi gepak. Ons het 'n situasie gehad waar 'n kleintjie met kookwater gebrand het en die burn shield kon die situasie mooi uitsorteer. So ek kan nie, ja, ek dink die mens kan genoeg of te veel medisyne of nood op goedjies pak nie. Dit is absoluut nodig. Ja, en dan die ander cruiser het 'n rooftop tent op. En aan hulle agterkant lyk so, hulle het ook twee laai stelsels maar met kratte. So is 'n bietjie anders as wat ons het. En dan is hulle yskas ook hier bo in, maar hulle het 'n drop slide. So jy trek hom uit af. En dan gebruik hulle hulle yskas goedjies. Dis al van my van nou af. Ons geniet die trip vreeslik. Dis regtig baie mooi waar ons is, die pad wat ons ook gery het van Springbok af, Hondeklipbaai. Dis pragtig. Die natuurskoon lyk ook bietjie meer berge en nevelagtig. Op die storm van die wedstryd rus ons lekker. En ja, kamp is nie vir sissies nie, werk hard, maar dit is goed. En dan chat ons weer. Goed, ons het bietjie met die handradio's gepraat, dis ook baie lekker. Ons is mos nou 'n groep van 4 wat ry, maar nou gesels ons 'n bietjie met mekaar. Maar wat wil jy sê? Jy het my gevra wat was fout by François. Ja. Want daar is so'n klein boksie met so'n klein draaitjie by die alternator se hoofkrag toevoer is op sy positief. En Francis se draaitjie het gelukkig net by die terminaal op trend afgebreek. Kom, sal ons nie weet nie, maar die ou girls die dag-dag se draaitjie se goeie is maar partykeer 'n bietjie gekroud. Word maar 'n bietjie pros. Maar nou waar is dit om 'n nuwe draaitjie gebou en gelukkig het ons 'n tamelike elektriese boks hierso en dit was net juf taaf. Nou loop hy weer, hy charge lekker. So ja, hy het gesond. En jou alternator is nou alles reg? Ja, hy werk baie lekker, hy laai mooi terwyl ons ry. Ja, dan sal ek soos groen sien, soos gelukkig. Ja, en ek het ook, ek weet nie wat is, toe oomblik die engel trek verskriklik krag. So daar is een van twee goeders is op die batterybox van die sleepba wat al die batterie dan begin en nou moeg word, te oud word, so ek hoop nie dis dit nie, maar as dit is, dan is dit nie daarom een makkelike fix. Het kost net een paar rand, of die engel trek, maar net verskrikkelijk baie krag. Ons het op diep vries en hy is vol ijs, so hy werk baie hard en is maar warm. So hy trek die batterie op die stadium so skerlik vanaf leeg. So wat ek nou gedoen het is, ek het nou maar die sonpanele is nog steeds op die dak van ons alternator issues af, daar nie gaan gade. So ek ry nou maar ingeplak in die krag, ek gee van krag die alternator en die son om te kyk wat is dit al die batterie die kan stuif en hy het een lekker opkrag gestaan daar so by onnet te baie. Probeer maak vir gesinne wat lief is vir kamp,
mans wat lief is op 4x4 en vrouwens wat lief is op kamp en hoe om dit gemakkelijk en makkelijker te maak met kinders, want ons het so groot geword en ons geloof alles is moontlik, hou moet net aanpasbaar wees. So die eerste ding wat ons ook nou geleer het, is moet nie te veel pak nie. Met kinders wil een ou voorbereid wees, denk ek met kleren en bedde goed beslis, want ons het een of twee koude nachten in Port Nolloth gehad, ons al die bedde goed gebruik het, wat ons gepak het vir hulle. En in Galagadi was het weer een ander prentjie, want het was vreselijk warm. Maar ons gaan nou vir 7 dae langs die rivierkamp, dit is herfst, so kinders moet nie koud kry nie. En dan, een ander ding is met die skoolgoed, ons les wat ons nou hierdie vakantie ook leer, is moet nie te veel gepak nie. Want, as volwassen is, het jy een koppie elk nodig. Jy kan uit om uit wijn drink, jy kan uit om uit koffie drink, jy kan uit om uit water drink. En pak een bord en pak een bakkie. Dit is nie nodig om vir 2 volwassenen 6 borde en 6 koppies en soveel goed te pak nie. Vir die kleintjies sal ek voorstel, vir ons 3-jarige kap 2, ach pak 2 soos sippie kaps of drink goedkies. Een vir water en die ander vir of koeldrank of thee of koffie en soos wat jy nodig het, spoel jy die goed uit. En natuurlijk vir die babas, hulle botels en goed is nou wat nodig is. Ek denk jy daar kan een ou op minder maak nie. Maar die eet goed ook, ek meen, ons 3-jarige kind saam ons uit borde eet, of jy weet, jy het nie nodig om sy eie, ek het definitief te veel eet gery vir die kinders gepak, so ek dink vir die volgende trip sal ek dit minder maak, en kleiner maak. Wat tel jy, groot stories? Wat vertel jy ons? Ja, en dan, ek dink dit is wat ons anders sal doen, die veel uit kleren, en bedde goed nie so, dink ek, ja, kan nou regtig nie minder maak nie. En dan iets anders wat ons nou net praat is drinkwater vir so'n groot trip. Ons is 2 volwassenes en 2 kleinkies, ons het dan net die som gemaakt. Jy mik seker dat jy so'n 5 liter water een dag gaan drink of inneem, of 6 liter, excuse. En ons sal uit die rivier water vat om skorrelgoed te was en so meer. En ons hou maar daarvan om een bykie groen te wees, so gebruik maar baie degradable sepe en wasgoed sepe. Ja, wat sê jy? So 6 liter water een dag, maal 6 dae of nachte wat ons nou daar gaan wees, is so 36 liter. En dan, ons het 40 liter in die 2 blauw tanks, maar ons gaan op by Port Nolloth een extra 10 liter water aankoop. Want drinkwater is maar skaars vir die volgende paar dae. En ons wil eerder nie, ons wil eerder voorbereid wees en genoeg water heen. Ja, en dit is ons parenting hacks, soos wat ons ry, soos wat ons gekamp, soos wat ons travel, leer ons al die goed en ons deel dit graag, want ons sal ook elke volgende trip dit beter en beter wil doen. Ek het nie die
80 se agterwiele so 'n bietjie stywer gebraak. Ja, jy sal weer die pannetjie ry nie. Wat ry jy op nou? 2 bar agter, 1.6, 1.7 voor. En dan die sleepbaar is ook weer so 1.6, 1.7. Afgetrek hier so by Klein See. Dan gaan ons hier iewers probeer ontbyt maak, maar die wind gaat vir ons roer, dink ons. Hier wat ons net links hang op na berg, mooi strand, maar links beter huis hier nog. So ons is hier by Tierhoek besig om net lekker koffie te drink en beskuit te eet en ja, dis 'n asemrowende uitsig wat hier om ons is en chup chup stil en gisterand het ons so 'n heerlike volmaan gehad. So ons het nou net die meeste sterre gesien nie, maar ek wil sommer so vinnig almal se opset wys. Hierdie is ons mission. Hieronder het ons die stretcher en die campingkot vir die kleintjie. Daar is ons klerekratte en daarbo slaap ons. En ons opset werk nou nogals lekker. En dan het ons hele kamp, wel die yskas. Ag nee, die yskas nie, die kombuis en alles wat ons hier gebruik, die ketels wat ons kook en al die goedjies vir die oggend. En hierso het ons opwas met 'n opvouwbare bakkie met gaatjies. So soos wat 'n mens skottelgoed was, sit jy hulle neer in 'n dripdraai nie. Karichi, so jy het my hele kamp opset wys. Welkom by die Smith Inn. Daar is 'n tentjie. Yes. 'n Lekker canvas tentjie. Ja. Vir ons en ons baba lekker slaap. Is hy vir julle beter? Baie. Okay. Ja, ons almal slaap baie lekker. Okay. Ons matrassies. Mhm. Daar is ons kombuis situasie. Ons water en ons happies en ons koffie en alles wat lekker is. Alles in die kratte. En dis dit. Simple yet efficient. Mooi man. Ja.
Hier is ons bij die Danhausers. Hallo. Ik was om eens vannacht jullie opzet net wijs. Dus die kombuis. Ja, maar wat? Nee, maar dit is hoe dit kamp moest. Hier is die kombuis area. Wat is in hierdie laaie? Soos potte en goeders. Potte en panne en pakplek. Ijskas is hier zo. Al die kombuisgoedjies. En ons gaan nou lekker ontbijt bou. Ja, en hier binnen is maar die beddens voor die kleintjies en die groot mense. En lekker pakplek voor die kleren. So dis rarig baie ruim en heerlik om in te slaap. En dan het hulle ook een lekker stort vir hulle gebou. En hier so kan hulle stort en goedjies uitspoel en was en so meer. Ja, en daar is ons die rooftop tent op die ander cruiser. En die kamp is in die mooiste mooi natuurskoon. Kom maar uitsig daar achter. Ja man. Ja.